ons eerste episode tydens ons besoek aan Riverdale saam met Johan Rupert. Die enigste ding wat ek probeer sê het, is moenie, hulle het nie Engelse sê hulle widows and orphans. Hierdie is nie vir widows and orphans nie. Dit is 'n wonderlike ding vir mense wat weet wat hulle doen. Jy weet, ons familie het 'n trust by mekaar gesit waar ons nou omtrent 125,000 hektaar gekoop het en by nasionale parke ingelyf het. My vrees is, met sommige van hierdie syndikate trek hulle mense in wat nie 100% weet wat hulle doen nie. Terwyl voornemende kopers die buffels aandagtig bestudeer het wat Johan te koop aangebied het, gesels ons verder oor die koop van die bull mystery. Toe ek aanvanklik hier in die Ooskaap gekom het, my oorlede pa en ooms het natuurlik in Graaf Reinet groot geword, het Pieter Vlek en Weile Louis Marais my daarin gepraat om by die Agtersneeuwberg te gaan belê. En ons het ou skaapplaas gekry en ek die plaas Bankfontein gekoop en daai dae was dit nog so R200-250 per hektaar. En ons het die plase gerehabiliteer en ons het 25 vlakte species ingebring. Want toe is my broer tragies oorlede so 15 jaar gelede. En hy het hier 'n plaas gekoop, welgevonden, en toe Riverdale. Hy het altyd vir my gesê sy plaas is mooier ensovoorts en hy het 'n oog gehad vir die regte plekke. En maar ek het eintlik nooit hier gekom nie. En toe het ek my vrou gesê, man, gaan sit die perde daar. Want daar is plek ensovoorts. Toe sê die huis mooi gerestoreer. Maar as 'n tipiese plaashuis nie, weet, daar is niks opgesmiks nie, jy het die plek gesien. En toe om haar half te ondersteun, toe het ek hier na toe gekom. En toe braak ek weer verlief. Toe verkoop ek die grond daar aan die ander kant en Antonie het 8 buffels gehad. Nou dit moes seker die eerste buffels hier gewees het nie, onkontry. En een is dood en die res het nooit geteel nie. En ek het altyd vermoed daar is iets snaaks aan die gang. In elk geval, en as 'n oud jagter het ek, of Tielman Luden en ek het 1 miljoen akker gehad in die Okavango, in die vroeg 80er jare, wat ons vir die totale som van R4000 per jaar gehuur het. Dit was toe $10,000. En, man, daai dae was die neiging, jy skiet die beste. Jy gaan skiet die grootste bul, jy gaan skiet die beste Sitatunga, jy skiet die beste Lechwe, ensovoort. En het ongelukkig tussen heinings en jagters het ons allemaal gesien hoe die beste van die species verdwyn. Wat min mense besef, as jy in Frankryk rondkyk en kyk na die rugbyspelers, is die grootste rugbyspelers allemaal van die suide. Hulle is allemaal Basks. Omdat Napoleon al die kinders gevat het en die weermag gegooi het. 14-jarige, al die groot Franse kinders is oorlogsfront toe. Maar hy kon nooit in die suide kom om die baske te kry nie. So dit gebeur in die mensdom ook. En ons het al die beste groot diere geskiet. En ek het toe gesê vir my vrou, ag, ek wil nou sport sê. En toe koop ons by 'n Quandary, nie ons nie, ek, gaan koop toe in Buffalo Bill, so 4,5 jaar oud. En op daai stadium het sekere van die elemente in rugby vir my 'n groot skalk beskuldig dat ons die derde mag is. Weet, dit gaan nog aan, maar in elk geval is. Toe noem ons die Buffalo Bill derde mag. En hy het vir my nou baie plesier gegee. En toe oor die jare het hy goed geteel. Maar toe het ek skielik besef, wat nou? Ek het 1 bil, en ek het nou al baie, baie, baie kalvers, versies, bilkalfies,
en ek het 'n ander bil nodig. En hoe meer ek gesoek het, hoe meer het die diep piete van die Limpopo die hele tyd alles gegryp. Jy weet, jy kom, jy soek en is weg. En toe het ek maar besluit, ek sê maar ergens moet uithaal en wys. En toe ek nou hoor van, hulle het hom mystery genoem, toe ek hoor van die dier en ek hoor dat hy nie op 'n kukuyu plaas groot geword het nie, maar in die bos. En 'n stielman, en ek weet hoe 'n purist stielman was, het ek gesê, maar miskien moet ek nou hier bie. En ek het nie weet ek bie weer teen Piet nie. Maar toe het ek ten dissentijd al vir Piet Beer ken. En hy is getrou met 'n ver langs 'n niggie van my. Tannie Weile, Tannie Vivia Ferreira se kleindogter. Daar van Boshoek se wêreld. Ek het jare daar vakansie gehou saam met my oupa en my ouma was daar vandaan gekom en Weile en Boet Ferreira. So ken Boshoek in daai area. En maar Piet en sy maat se die hele tyd vir my gestop. Toe kry ek so 'n paar pelle by mekaar en sê ek luister manne, go big or go home, maar ons gaan nou kyk of ons die ding kan kry. En ek gaan nou maar op televisie vertel, want Piet weet dit nie. Maar een van my pelle, van my oudste vriende, is natuurlik GT Ferreira. En GT is daar by agter Sneeuberg. Maar ons is baie goeie vriende. En ek het vir GT gesê, luister, ek gaan die ding koop, ek sal later mee op praat, maar ek wil hier die genetika bring Kaap toe. Sê vir my, weet, is baie interessant, want nou lê het vir my sê, ek het gister of Vrydag by die Cameron geëte, hier is Piet. Toe sê Piet vir my, man, hierdie buffel is myne. Die ander ouens kan maar vergeet, die buffel is myne, ek het hom klaar gekoop. Ek het nog net nie betaal of gebied nie, maar ek gaan hom vat. Sê ek vir GT, wel, die veiling is eers volgende saterdag, so. Op woensdag. Ek dink is 'n woensdag gewees. Want ek is toe by St. Andrews vir die jaarlikse klubcompetitie saam met Jeremy Ord. En ons sit daar in die kamer. En Jeremy sê vir my, wat doen jy? Ek sê, nee, ek bie. Hy sê, Johan, ek weet wat jy doen. Jy deel nou, en dan werk jy het uit in ponde. Dan klink het nie so baie nie. Ek sê, jy is reg. Maar ek is nou siek vir hierdie piete van die Limpopo, ok. Maar die ding was nie veronderstel om uit te lek nie. Het was veronderstel om stil te wees, en die ding word skielik opgelaai, en dan kom hy. Toe lek het nou uit. Toe moes ek nog twee partners bykry, weet. So, dat was die ouende vyf. En toe bring Tina hom natuurlik af. Maar wat my vreeslik geïmponeer het van mystery, was hoe hy die bomas gebreek het in sy hele houding. En wat my eintlik beïndruk het, was die foto van sy skof van bo af. En as jy kyk na sy horingstruktuur en sy skof, dan besef jy, maar dit is eintlik 'n reuse ding hierdie. Dit is nie kunsmatig nie, dis, hy kom uit die bos uit. En natuurlik, toe hy nou hier aankom, toe kyk hierdie perde manne van my vrou, om so te sê, wel, jy gaan nooit met hom kan teel nie. Sê, nou, hoekom nie? Nie, hy is te groot. Geen koeie slom kan vat nie. Ok, dis nou my eerste bekommernis. Is hulle reg? Want dan het ek nog al, soos hulle sê, then I've got a few issues now. In ons volgende episode. Die tweede ding was, Ruben het nie vir my gewaarborg dat die ding vertiel, dat hy... Nou sê ek vir Skalk, kyk. As daar geen babas is, is my naam Krater. Al ek nou 'n bietjie meer kreeg gestel as dit. Dan het ek issues.